Hallo julle, so vandag gaan ek julle wys hoe om 'n bubble braid te maak. Dis my eerste keer, so moet ek nie my judge nie. So as julle nie geweet het nie, ek's actually Afrikaans. Ek's nie Engels nie, maar ek doen my Engels laat julle my meer kan verstaan. So jy gaan eers jou hare agtertoe borsel. Dan wat jy gaan wil doen, is jou rekkie vat en 'n section maak. Weet nie om dit in Afrikaans te sê nie. En dan gaan jy jou borsel vat om al die ander agtertoe te vat, laat jou hare nie koek nie. Julle, dit klink soos of ek nie actually Afrikaans is nie, maar dit klink soos of ek nie nou 'n idee het wat ek nou sê nie. Maar ek try nou my bes om Afrikaans te praat, want ek praat altyd Engels op die skerm. So, it's kind of awkward vir my. Okay, so dan as jy dit gedoen het, okay, dan wanneer jy dit gedoen het, gaan jy 'n section vat van jou hare aan al twee kante en dit opbring. Ek dink dis wat jy doen, soos jy bring sections op na jou hare toe. Okay, en dan gaan jy dit vasmaak. Okay, dan wanneer jy dit vasgemaak het, gaan jy die net 'n bietjie opperbring. En dan sal ek net weer terugkom wanneer ek dit soos met nog paar gedoen het. Kyk, dan wanneer jy jou hare klaar bo gebraid het, dan gaan jy dit net weer op en dan gaan jy net begin normaal bubble braid. Okay, en nou tot wanneer jy by die einde van jou kop gekom het, nou kan jy net dit normaal vasmaak hoe jy bubble braids doen. Julle, en dis actually my eerste keer hierdie nou try. Ek's nie goed in bubble braids nie. Ag, en ja, en waar jy hier begin nie. Soos ek sê vir dit, ek kan normaal doen, maar ek kan nie waar jy begin nie. So dan as jy dit dan gedoen het, gaan jy hom so trek en hom aan die kant te vat en ook so trek en dan gaan jy net meer af. Okay, ek's by die laaste een. Okay. Laat weet my hoe jy dink dit lyk. Ek dink dit is bad vir my eerste keer nie. So sê my net in die comments wat jy wil hê ek moet nog try en of ek dit in Engels moet try. Okay. Bye.